My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U. Die Goeiemôre, koning van Liefdesseëning, Pastoor Wally. Vanoggend kry ek 'n woord van die Here af. Is eintlik dit is wat die Here vir jare al in my hart brand en wat my opgewonde maak, en ek wil vandag dit weer met jou deel. En dit is die wederkoms van die Here Jesus Christus. Ek gaan vir ons lees uit 2 Petrus 3 en ek gaan vir ons van vers 10 af lees. Kom ons kyk wat staan hierso. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand word. So die eerste ding is wat ek vir julle wil sê is Jesus Christus kom weer terug op die wolke in krag en in heerlikheid, en al die werke wat op die aarde is en wat opgerig en opgebou is, sal verbrand totdat daar niks oorbly nie. Amen. Nou sê hy, terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in julle heilige wandel en in godsvrug nie? Julle weet, ons het al baie gehoor dat Jesus kom op die wolke terug, maar die opvolgboodskap wat ons moet hoor is ek en jy gereed? Nou kom hy hier in die boek van Petrus en hy sê vir ons, julle verwag hierdie dinge, en as julle dit dan verwag, dan sê hy, hoedanig moet julle die wees in julle heilige wandel en in godsvrug nie? Maar julle, omdat Jesus Christus op die wolke kom, omdat alles op die aarde gaan verbrand, omdat daar niks oor gaan bly nie, en al wat jy sal hê is wie en wat jy in Jesus Christus is, julle. Hy sê, hoedanig moet jy nie in jou heilige wandel en in jou godsvrug wees nie. Ek en jy moet elke dag meer en meer en meer daarna strewe om meer te kan word soos wat hy is. Want alles en alle werke op die aarde en alles wat ons opgebou het, gaan tot niks oorbly nie. Maar dit wie ons in Jesus Christus is, en dit wat ons in hom opgebou het, julle, dit wat ons geplant het in die Here Jesus Christus, gaan vir ewig en ewig en ewig en vir ewig staande bly in die hemele, binne in ons, oor ons, en ons sal in ons werke kan ingaan. Julle wat die koms van die dag van die Here verwag en verhaas, waardeur die hemele met vuur sal vergaan en die elemente sal verbrand en versmelt. Daarom verwag ons volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos, dat julle vlekkeloos, dat julle vlekkeloos. Nee, die video het nie vasgehak nie. Ek herhaal dit omdat dit so belangrik is, dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. Dit is my hartsbegeerte. En ek wil vir jou vra, maak jou oë toe en bid saam met my die volgende gebed, asseblief. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. O Vader, die Here Jesus gaan terugkom na hierdie aarde toe. En omdat dit so is, Here, neem besit van ons harte, neem besit van ons wil, neem besit van ons denke, neem alles oor, my God, alles, alles. Neem alles in my oor, was my en elke een wat nou saam met my bid, met die bloed van Jesus Christus. Reinig my, Here, reinig hulle, reinig elke een en suiwer ons, sodat ons rein en vlekkeloos voor U kan staan. Vader, ek vra U, as daar mense is wat na hierdie boodskap luister en hulle is nog nie waarlik wedergebore gered nie, vra ek dat U nou met die Heilige Gees in elke een se hart sal werk en hulle sal uitred. Bring oorgawe van hart en gees in Jesus se naam. Amen. Baie liefde, seëning, voor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.